vader stap in die straat. Sonder bokke en sonder slee. Rooi pak, baard, maag, sak oor die skouer, die sak vol geskenke. Balle en gewere en karretjies en poppe en mere en treine. En myne. Ek was 4 toe ek die pop gekry het. Een pop met hare en lokke en rooi lippe en wit hoepelrok met een sluier. Ja, kyk, ek is 'n groot aanhanger van Saartjie Botha en toe sy my genader het om die stuk te doen, was ek net, ek was oor die maan. Ek was so excited, want ek was so 6 jaar gelede op die verhoog. En dit is eintlik my groot passie. En toe sy na my nader toe is. Ek het sommer ja gesê, ek het nie eers die teks gelees nie. Ek het net ja gesê, want ek het geweet, gaan fabulous wees. Het is wonderlik om met Christian Olwagen te werk, want die eerste 2 weke, en met die choreograaf Ina Winterricht, die eerste 2 weke was letterlik gewerk aan die fysische taal van die stuk. Ons het eintlik amper glad nie aan die tekst self geraak nie. En om te sien hoe hy die alles by mekaar bring hier in week 3, met die bewegings en met die tekst, was fenomenaal, was wonderlik, en dis magical. En elke element van in die stuk en elke akteur in die stuk bring net iets baie spesiaal. Ons is allemaal een sterk groep mense met verskillende energieën en iets om te bring. En ek is baie trots om deel te wees van hierdie lekker mal stuk. Die stuk is basis vignettes, maar het is ook die story van mense. Van mense en ook mense wat geaffekteer word deur alkoholisme. En dit is een geweldige brose stuk en dit is eerlik, denk ek. Dit is disturbing en dit is beautiful. En ek denk dit is iets vir allemaal, as iemand sal ergens aanklank vind, denk ek. Ek denk dit is moeite waard om te kom kyk, net om 'n bietjie uitgedaag te word. Enig as jy groot is, gaan jy net so mooi wees, het Kersvader gesê. Enig as jy groot is, gaan jy een wit rok dra en kinders by die syne en lang sal ek lewe met my wit rok in haar gloria en ping, ping, ping in haar gloria, al in die ronde draai waar ek so gelukkig is en draai en draai en draai en ping, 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 al in die ronde, vinniger, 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 tot alles weeg, tot alles ontspoor. Ping, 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 al in die ronde met skitterwit tanne, gelukkig, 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 wel gelukzalig, want ek is so blij.